Hoi julle, soos wat julle almal weet, gaan ons ons trekpunt oorgee en die HMR van Lewensentrum uitgaan hierdie Saterdag, die 16 Januarie, om vir die tieners wat in ons gemeenskap is, wat minder bevoorreg is, te gaan bless met die geskenke, die skryfbehoeftepakkies en die kos wat julle ingesamel het. Ja, ons wil sê baie baie dankie aan elkeen van julle wat 'n bydrae gemaak het. Ons het baie skryfbehoeftepakkies, as ook geld en ons skryf, waarmee ons nog skryfbehoeftes en kospakkies gaan koop om hierdie gesinne mee te bless. Ons wil jou vra, as jy 'n kaartjie aan die boom gevat het en jy het nog nie 'n pakkie ingebring nie, maak seker jy bring dit voor hierdie Vrydag, dat ons dit kan saamvat na die shelter toe en na die kinders wat ons gaan bless. Ja, so ongelukkig gaan ons natuurlik met hierdie nuwe COVID maatreëls nie enige vrywilligers kan saamvat nie, maar moenie worry nie, ons personeel gaan nog steeds uitgaan en dit gaan uitdeel vir hulle. Maak seker jy kyk dan volgende week vir ons terugflits om te sien wat op daai spesiale dag gebeur het. Baie dankie aan alles wat julle gedoen het. Julle het regtig die maand van Januarie 'n baie beter maand gemaak vir baie mense. Julle moet 'n fantastiese dag verder hê en ons sien ons julle weer. Blessings.